just one word. You calm the storm that surrounds me. In just one word, the darkness has to retreat. In just one touch, I feel the presence of heaven. In just one touch, my eyes were open. Goeienaand, Tygerberg, Gesinskerk. Ek en Winnie is weer in die bosse. Hierdie keer is ons hier by Parelberg en ons gaan nou vir julle 'n bietjie die berg wys. Ons is hier met die troue van Charles en Lonies Smit. En ons het die voorreg gehad 'n bietjie in die berg te kom loop. Natuurlik, dis mos nou weer die berg wat praat met ons, so ons gaan so 'n paar opnames vir julle doen hier in die bergheid en ons noem dit sommer woorde uit die bergheid en wanneer ons dink aan berg, dan dink ons in die manier hoe dat God op 'n baie unieke tyd in 'n bergvesting of op 'n berg met die mens kom gesels het. En ek wonder of ons 'n bietjie dat uit die skrif uit kan haal nie. So welkom hier by die Parelberg. In die agtergrond hoor jy dalk die stadsgeraas. Mooi voels hier, pragtige omgewing het ons hier gekies het. En ek gaan in die volgende paar weke tot die einde van Desember gaan ek 'n bietjie vir julle hier uit hierdie berg uit so boodskappe of 2G. Dis wonderlik om die Here so in die natuur te kan ontdek. Is dit nie so waar nie? Kom ons kyk gou-gou 'n bietjie na die skrif in hierdie verband. Dink daaraan Moses wat eers die God verskyn op 'n spesiale manier met hom in die berg toe die volk uit Egipte gelei is. Nou wil God sy hart met hulle kom openbaar rondom die wet en hy beklemtoon heiligheid, afsondering vir God. En die multigode wat die volk aan gewoond was, is daar net een God. En ons lees daar in Eksodus hoofstuk 19 die volgende. Dis nadat Moses met God gepraat het, kom Moses en hy praat met die volk en die Here sê die volgende vir hom: gaan na die volk toe en laat hulle vandag en môre reinig en laat hulle klere was. Dis nou daar in vers 10 van hoofstuk 19 uit Eksodus uit. Na vers 11 sê hulle moet môre gereed wees, want dan sal ek die Here na die Sinaï berg afkom voor die oë van die hele volk. En julle moet rondom die berg vir die volk 'n grens vasstel en vir hulle sê: let op, julle moet oppas om nie op die berg te klim of selfs aan die helling te raak nie. Elkeen wat aan die berg raak, sal beslis doodgemaak word. Dis 'n verskriklike so opdrag van God afkom. Maar ek dink dis hoe die Here vir ons roep om die erns van die heiligheid van God vir ons te verklaar. God is nie sommer net 'n hier jy nie. God is God, hy's die skepper van die heelal en hy't vir my en vir jou lief. En daarin skep daar binne in ons 'n geweldige ontsag vir wie hy is. Dat God is heilig. Hy het homself vir ons afgesonder, uit die skepping het sonder homself vir ons af. En dan word ons genooi om heilig voor die aangesig van die Here te wees. Niemand anders behalwe God is vir ons belangrik in ons lewe nie. As God vir ons heilig is, dan kom die prioriteit van ander heilighede wat vir ons kosbaar is, kom dan reg. Maar sonder God wat vir ons heilig is, dan raak ons lewe maar baie die mekaar. So met die eerste boodskap, kom ons erken hoe groot hy is. Hy het die skepper daal af op die Sinaï berg om met sy mense te kom praat. Dis die kosbare dat die Here sê, hy het ons so lief dat hy vir ons gesterf het aan die kruis. Hy het afgekom van die hemel en hy het mens geword, soos die Bybel vir ons sê. Gestalte van 'n dienskneg aangeneem, homself afgesonder vir ons. Kom ons onthou vandag hoe ons onsself moet afsonder van God. Hoogs respek, hoogs heilig is God en ons eer hom ook daarvoor. Kom ons bid net saam. En Here, so aanbid ons U as die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons erken die heiligheid in ons lewens. Ons erken ons totale afhanklikheid van U. Niemand of iets is so belangrik vir ons soos U nie. En soos U neergedaal het op daai berg vir U knegt Moses en die volk, dankie sê Here dat U ook afgekom het en deur die Gees in ons harte woon. U is ons Here, U is ons koning en ons erken dit in hierdie dag. Al die eer en die heerlikheid behoort aan U alleen. Amen. Mag die Here vir U seën, mag U in hierdie dag die grootheid van God erken. Kom ons dien die Here in sy heiligheid. En ons erken sy opdrag, as hy ons opdrag gee, dan voer ons dit uit. Soos vir die volke hierdie ontsettende ontsag wat hulle vir God moes gehad het, dat hulle selfs nie eens in die berg mag geraak het nie. Die Here is groot. Al die eer behoort aan die Here. Seën vir U in die week.
Tot sins die Here wil ons mekaar weer gaan sien volgende week. Eerboord aan hom. Tot sins. Help but believe, oh, there's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. And just one word, You heal what's broken inside. And just one word, and You revive every dream. And just one touch, I feel the power of heaven. And just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe, yeah, there's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God